Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie Vrydagoggend. Natuurlik gaan ons voort met Kolosense 3 en ons is nou by vers 17. Kom ons lees vers 17. En wat julle ook al doen, in woord of daad, doen alles in die naam van die Here Jesus, terwyl julle God die Vader deur hom dank. Hoor hoe mooi word dit gespesifiseer, en wat julle ook al doen, in woord of daad. Dit is hoekom die 83 vertaling het vertaal het met, en wat julle ook al sê of doen. Nee? Maak nie saak of jou mond oopgaan, en of dit iets is wat jy doen. Sorg dat dit gedoen word, in die naam van die Here Jesus. Nou wat beteken? Dit beteken nie dat ek elke keer nou hoef te sê, ja ek doen dit, of ek sê dit in die naam van Jesus. Nee, dit beteken dat ek doen dit, of ek sê dit, op 'n manier wat die Here Jesus die eer gee. Op 'n manier wat wys dat ek die naam van die Here Jesus Christus dra in my lewe. Op 'n manier wat wys dat ek met 'n dankbare hart lewe teenoor God die Vader. Dit is hoe ek moet praat, en dis hoe ek moet optree. Amen. Heer Almagtige God, kom weer eens deur die Heilige Gees, en help ons vandag, dat elke ding wat ons vandag sê, vir U sal verheerlik. Dat alles wat ons doen, vir U sal verheerlik. Tot eer van U Heilige Naam. Amen. Vriende, mag u regtig 'n baie mooi Vrydag hê. Totsiens.